Ek is so verlief op jou, regtig. Elke dag voel net soos die beste dag saam met jou. Lief vir jou. Jy maak my dronker as champagne. I'm ready. Okay. Nicole. My beste vriend, my hart se punt en my vrou. Ons 'n geneigtheid onder mense om te dink maar dit is net nog 'n dag. Maar ons wat die Here dien en wat in die Here glo, weet dat dit is nie net nog 'n dag nie, dis meer as dit. Dis die Here wat in Genesis 1 Eva na Adam toe bring. Dis 'n spesiale dag. En ek hoop dat julle dit so sien en dit vir altyd so sal onthou. Mika sal enige dag van die week alles los as jy vir hom sê, hoorie, ek kort jou nou. Dan daag hy daar op en hy is daar vir jou, maak nie saak wat nie. En jy het my nog altyd gedruk om 'n beter ou te wees. En daarvoor wil ek ook vir jou dankie sê. Jy sê nie vir my wees beter nie, maar jy is so 'n impressive ou, so ek wil net by jou byhou. Daar was net 'n dag waar dit ingesink het dat wanneer jy 60 is, gaan jy nog steeds 'n goeie vrou wees, langs wie ek wil wees. Ek is lief vir jou, want ons was albei down in the snubs toe ons mekaar ontmoet het en so saam het ons lewens verander en ons het saam so baie gegroei en dit maak my lief vir jou. Can you count the stars, my child? Or can you count? Altyd toe ek jonger was, het ek hierdie soos vision in my hart gehad van ek en Jesus wat loop op 'n klein plankie in die see. En ek dans op hierdie plankie en ek soos dans net deur die lewe. En ek hou Jesus se hand vas en hy lei my op hierdie plankie. Maar dit was altyd my persoonlike ding saam met die Here. So, en toe eendag was ek net, ek weet nie waar ek was nie, maar ek was net besig en toe iewes skielik toe kry ek weer hierdie vision en toe was dit nie meer ek wat alleen gedans het. Toe dans ek saam met Mika op hierdie plankie en ons altyd hou saam Jesus se hand vas. Ek beloof om jou te ondersteun in dit wat vir jou belangrik is. Ek beloof om jou altyd sag te hanteer, soos wat jy verdien om hanteer te word, prinses. Ek beloof om my beste te doen om jou te maak lag. Ek beloof om jou veilig te hou en om altyd jou kant te kies. Ek beloof om jou te prys en te dien, net soos die Skepper se bruid gemaak is om hom te prys en te dien. Ek beloof om elke keuse met jou te bespreek en jou betrokke te maak in alle dele van my lewe. And what God has joined together, let no man separate. You may now kiss your bride. Walls came crashing down. There's no way for me to say this to you. Ola, dankie. Dit is amazing om te sien hoe jy my beste pel so gelukkig kan maak. Ek dink nie iemand kan vir Mika so gelukkig maak soos jy nie. Kolletjie, die Here skyn deur jou en jy het verseker my al deur die goeie en die slegte tye gedra. Jy is my God-sent friend, my pa se ander dogter en ek kan net dankie sê vir liewe Jesus vir wat 'n groot impak jy al in my lewe gemaak het. Ek koester elke liewe gesprek en memory diep in my hart. Maar vandag klink ek 'n glasie op jou. So kan ons almal staan asseblief en 'n glasie klink op Kolla en Mika. I can't believe my eyes. You make me come alive. You got me feeling like I must be dreaming. Okay. Thank you Ja. for witnessing that very special moment. Ja. Dankie, lief. Dankie vir hierdie. Dankie ook. Okay. Cool. Nou wat?